Het is tijd om films te gesels en samen met mij in die atelier. Ek vir Konrad Rudolf. Konrad, welkom. Môre, baie dankie. Ek sien uit om bietjie films te kan gesels, maar ek wil eerst begin met een nieuwe online platform, wat ons al voorheen van gepraat het, maar wat bezig is om nogals baie meer uit te breis as wat ons het ken, Truth TV. Ek meen, dis een lekker platform en daar is ook een film wat vir jou uitstaan. Ja, True TV is een stroomdienst, is maar soos jou Netflix of Showmax of wat ook al, ja. Maar hulle focus hoofsakelijk, sal ek maar sê, op christelike inhoud of opbouwende inhoud. Opbouwende inhoud, dis baie goed vir, sal ek sê, of gesin, soos een gesinsopzet. Ja. Want baie van die films in die reeks en goed wat hulle daarop het, met hulle soos een klomp gesprekspunt in al die reeks, wat dan, of na die film, wat jy dan kan gesels oor met jou. Is lekker. Weet, jou kinders of familie kan betrokken. Ja, en ek denk, dit gee my so'n bietjie meer handvatsels op om een jong brein bietjie te vorm en so. Maar dan, specifiek jy dan genoem van die een program, om te kyk, ek weet nie regtig of dit 'n fliek of 'n reeks nie, want dis 'n reeks, maar elke episode is so lang soos 'n fliek, soos 'n film. So, dit is so 1.5, die reeks naam is Signed, Sealed and Delivered, en dit gaan oor een groep mense in een postkantoor in Amerika, ja. En hulle werk, dit is een fictieve postkantoor, maar hulle werk is om briewe te kry of op te spoor, so daar is dan jy kan sien, daar is die poster, hulle kry poststukke, of dit nou een pakkie is of een brief of so, wat nooit by die eienaar uitgekom het. Ja. En dan is hulle werk nou om op te spoor, okay, waar is die persoon by wie dit moet uitkom, en dan probeer hulle nou allerhande leidrade volg om het by daardie persoon uit te kry. Sure. Want baie keer wat gebeur is, die inhoud van hierdie brief kan die persoon sy lewe verander as hulle dit by hom uitkry. Maar ek het ook gesien, die een van die karakters sê ook, hulle lees slegs die brief so ver as wat het nodig is om haar nodige inligting te kry. Ja, ja, so hulle sal nou nie net opmaak en die ding lees nie. Hulle sal eerst kyk, okay, is daar enige adres goeders wat ons kan uitwerk? Ja. En dan gaan hulle so stelselmatig dieper en dieper om te kyk wat hulle kan. Maar dit is baie cool, soos bijvoorbeeld daar's een story van twee geliefdes wat bijvoorbeeld afgespreek het om iewers te gaan ontmoet, maar nou die brief het nooit uitgekom nooit by die ander nie. En dan so dan sien die hele tyd en dis eintlik nogals wat ons die intrigue is en so is. Ja, baie winkels in die kabel. Ja. So dis 'n goeie konsep. Ek dink dit kan nogals interessant wees om te kyk. Dan wil ek oorbeweeg na Showmax toe. The Good Liar, so bietjie van 'n misdaad thriller. Ek sien die begroting was so $10 miljoen. $10 miljoen, ja. Ek meen, en ek dink vooral in deesdae se filmlandskap is $10 miljoen nie noodwendig so groot nie. Nee. As mens dink ons sal nou gesels oor nie van die ander reekse, maar dis 'n film wat redelik, ek het nog gesien, hy het in 2019 al in baie van oorsese lande uitgekom. Ja. Ek kan nie onthou of hy in die bioskoop hier by ons uitgekom het nie, maar ek dink amper nie so nie. So dit is Ian McKellen, wat baie mense sal ken as Gandalf van Lord of the Rings, ja. En Helen Mirren, wat ook 'n ongelooflike aktrise is, wat ook al vir jare in die bedryf is. En die film gaan dan oor Ian McKellen, wat ek weet nie wat die Afrikaans is vir 'n con man nie. Ja. Wat dan op haar afkom op die internet, en sien sy is 'n weduwee wat onlangs 'n man verloor het en sy is omtrent £2 miljoen sterk. Sure. En dan besluit hy ook hy gaan haar nou verlei en kyk of hy haar geld kan vat. Maar dan soos wat die proses aangaan, dan besef mens soos die film se titel sê, The Good Liar, dis nie 'n goeie persoon wat lieg nie, dis iemand wat baie goed lieg. En dan besef mens, okay, daar is nie noodwendig net een good liar nie, dis miskien van die mense wat saam met hom werk. Ek wil nou nie te veel weggeef van die plan. Maar dit lyk baie baie goed. Ja, maar net om te weet, daar is so 'n bietjie geweld daarin betrokke. Okay. Daar is so hier en daar 'n paar vuil woordjies. Woordjies wat ook gaan. Ja, maar dit is, weet, as mens van Ian McKellen nou is 'n goeie film. Ja, en ek meen Helen Mirren wat self 'n Academy Award wenner was in 2007 voor vertolking van The Queen. So dit gaan definitief iets goed wees. Ek wil actually, want soos toe ek nou voorbereid hiervoor, dink nou, Sir Ian McKellen en Dame Helen Mirren, maar ek weet nie wat dit is in Afrikaans. Nee, dis hoe mense dit ken. Okay, so dis okay. Sir. So nou maar met 'n Britse aksent gooi. Interessant feite oor Leenstok het vinnig wat dalk daarby aansluit. Mense is geneig om klaarblyklik makliker te jok soos wat hulle skryf of briewe skryf. Dan sê hulle die mensdom is geneig om mans met baarde meer te vertrou as mans daar sonne. Ek kan nie daar op een baarde groei. Leenaars is geneig om minder en korter woorde te gebruik. Het is een of
ander iets met die psychologische aspect daarvan te doen. Minder korter woorde te gebruiken. Nee, meer. Hulle gebruik korter en kort en krachtig. Kom tot die punt. Okay. En dan volgens TED Talks, dat was een episode wat hulle gedoen het, word daar so tussen 10 en 200 keer een dag vir jou gelieg en jy vertel so tussen 1 en 2 leentjies. In een dag. Dit brengt ons so'n bietjie terug in tijd. Hoeveel van die 200 keer is bemarking? Ja, daar is dan nog... Ja, dat is nog niet naar interessante bees. Ons gaan so'n bietjie terug in tijd. 2004 se kant, Troy. Groot opspraak gemaakt. Ek ben allemaal weer dadelijk, hopelijk, waarvan ons spraak. Ek was nogals geskok om te besef, dis 17 jaar terug. Maar, ja, dis nou een film wat... nou kan ek hier die datum onthou, maar dis of hierdie week, of soos binnen die volgende 10 dae, of so wat hy op Showmax... vrygestel word of beskikbaar is. Brad Pitt, weet Orlando Bloom, Griekse mythologie, dus gebaseerd op Homer's Iliad. Ik weet niet of jy dit al gelees het nie. Ja. En die, kom eens, noem het nou maar die historische accuraatheid van die film, is nog word dus baie bespiegeling rondom dit, want dit kan nie regtig vastgesteld word of weet hoe waar dit is of nie. Maar dit gaan basis oor Achilles, en ek dink is Troje, ek dink dis mense sê in Afrikaans, en die Spartane, en een liefdes belangstelling wat verkeerd loop, van die een man oortuig die vrou van een ander man om saam met hom terug te kom na sy moederland toe, en dan sit oorlog. En Achilles is dan heel voor aan die frontline waar hy moet veg, en dis net een goeie actie, die kostuums en goeders is redig oorboerig, is baie goed om elkaar gesit. Ja. En wat ek so sê vir daardie tyd in 2004, baie goeie film, daar is miskien hier nog iets wat mens sal nou verander of anders doen. Net interessant, ons tyd het ons ingehaal, maar ek sien Brad Pitt en Eric Bana het nie een dubbelstand gehad vir een van die bekende tonele wat hulle tegen elkaar gevecht het. En interessant genoeg het hulle een gentleman's agreement gehad voor die tyd. En gesê, vir elke hou wat per ongeluk gaan val, gaan hulle mekaar betaal, is $50 vir een lichthou en $100 vir een ernstig hou. Op die ou end moes Brad Pitt vir Bana so $750 betaal en Bana het niks betaal. Ek wonder hoeveel van dit was als fris, miskien. So ja, Konrad, ek denk volgende keer moet ons al bykie praat oor die Harry Potter box set. Ja, hy is so al 8 films is van vandag af beskikbaar op Showmax. So sal definitief bykie daar ook sal, maar dankie vir jou tyd. Dankie. So daar het jy paar opties om te gaan kyk die naweek, maak seker jy doen dit en laat weet ons wat jy daarvan gedink het. Kom ons gaan groen.